In die boek van die profeet Jesaja staan daar geskrywe: "Kyk, ek stuur my boodskapper voor jou uit. Hy sal die pad vir jou regmaak. Iemand roep in die woestyn: Maak die pad vir die Here gereed, maak die paaie vir hom reguit." So het Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig: "Bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe." Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. Johannes het klere van kameelhaar gedra met 'n leerband om sy heupe en hy het van springkane en veldteening gelewe. Hy het gepreek en gesê: "Die een wat na my kom is my meerdere. Ek is nie eers werd om te buk en sy skoene los te maak nie. Ek het julle wel met water gedoop, maar hy sal julle met die Heilige Gees doop." Jesus het in daardie selfde tyd van Nasaret in Galilea afgekom en hy is deur Johannes in die Jordaan gedoop. Net toe hy uit die water kom, het hy die hemel sien oopskeer en die Gees soos 'n duif na hom toe sien neerdaal. Daar was ook 'n stem uit die hemel: "Jy is my geliefde seun. Oor jou verheug ek my." Een vraag wat mense baie keer vra is: hoe kry jy die Gees? Maar die Gees vind vir jou. Ons kry in die Bybel die storie waar Jesus gedoop is. Hy gaan in die water in, word gedoop deur Johannes en dan as hy uit die water uitkom, dan kom die Gees af op Jesus en 'n stem in die hemel sê: "Dit is my geliefde seun, oor jou verheug ek my." So word jy ook gevind in die doop. Deur die doop kom die Gees en vind jou. Deur die doop word jy begeester. Na die doop is jy 'n kind van God en is God se teenwoordigheid ten volle rondom jou en binne jou en maak van jou God se kind oor wie hy baie bly is. Die Gees maak dan ook dat jy verbind aan Jesus verder kan lewe.